Goeiemorgen gemeente. Het is vanochtend ook een ongelooflijke voorrecht om weer bij die doopbok te komen stilstaan. En vanochtend niet net een klein ding te kan doop nie, maar ook die mama van die klein ding. So ek was vir gou dat Dirkie en sy my gou vorentoe kan kom. Hierdie voor by my kan kom staan. Oké, ek het die voorreg, ek stap nou so rukkie pad saam met Dirk en Sammy, ek is by hulle troue bietjie betrokke gewees en toe is hulle saam by die doopkursus gewees. En as my voorreg om vanoggend weer saam met julle by die doopbak te kom stilstaan, ons regtig kom celebrate hoe ongelooflik groot God se genade is. Dat hy vandag hier vir daai klein mannetjie kom sê dat hoorie, ek kies jou, jy is myne. En maak nie saak hoe lank jy vat om te reageer op my commitment aan jou nie, dis van vandag af geldig. Ek gaan vir jou lief wees. Ek gaan by jou wees, ek gaan my goedheid oor jou uitstort, ek gaan jou beskerm, ek gaan vir jou sorg, ek gaan jou kom wys dat ek regtig God is wat by jou is. En ek kom bid regtig dit vir julle ook 'n great belewenis is. Maar ek wil graag gou eers stilstaan by jou doop. Sammy is nie as 'n babietjie gedoop nie, ook die belydenis van geloof afgelê nie, soos hy het gesê, sy wil graag vanoggend ook voor die gemeente kom erken dat sy lief is vir Here. En dan sommer saam ook so dit deel, maar by die Here in haar lewe kom doen dit. So Sammy is basies drie goeders wat jy moet antwoord. Die eerste vraag is, belei jy dit wat ons in die kerk vir julle leer, pragtig die story van God vertel, dat God lief is vir sy mense, sy seun gestuur het, sy seun in die kruis gesterf het, opgestaan het uit die dood het, en alles prys gegee het, sodat ons deel van sy familie kan word. Die tweede ding is, glo jy met jou hele hart dat jy 'n kind van die Here is. Is jy lief vir die Here, belei jy dat Jesus jou verlosser is, en al is jou verhouding met die Here nie altyd so goed soos jy het wil hê nie, maar dat jy gekies het om deel van sy familie te wees. En dan die derde ding is, beloof jy dat jy die res van die gelowiges wat hier sit en ander gelowiges wat deel van God se familie is, beloof jy dat jy hulle sal toelaat om 'n oogie oor jou lewe te hou. Met ander woorde, wanneer ek hoor dat jy vir Dirk by die huis rondslaan of moet koppies gooi of sulke klas van dinge doen, dat jy ons sal toelaat om vir te kom sê, hoorie Sammy, as kind van Jesus hoort hierdie goed nie by nie. So wat is jou antwoord op hierdie drie vrae? Kry. So gou vir ons hier by die kussinkie kom kniel. Seminel, ek doop in die naam van die Vader, wat vir jou sê, hy het jou gekies en hy het jou lief. Ek doop in die naam van die Seun, wat vir jou sê, ek het reeds die prys betaal, so dat jy werklik vry kan wees. Ek doop in die naam van die Heilige Gees, wat vir jou sê, ek is by jou, ek sal jou help, ek is jou vertrooster, ek is jou leidsman. Amen. Dis ook maar al gauw vir baby Jack en voor en toe bring, sal dit great wees. Dit is wel ongelooflike voorreg om hierdie gemeente regtig die pad om die doop mamas en papas te stap. Want ek sien nogal baie gou in Pretoria Oos het ons in die kultuur gedoen dat elke mama en papa absoluut die beste mama en papa wil wees. Maar soos wat baie van die oumas en oupas wat hier sit en wat bietjie ouer kinders het weet, dat die kans dat jy die beste ma of pa gaan wees is absoluut nul. Jy gaan foute maak, jy het tekortkominge. So vir my is altyd so lekker vir die doopouers hierdie proses met die doopkursus te vat om sê dat hoor jy is nie die beste pa of ma wat is en daarmee van goed wat jy gaan reg kry nie. Maar jy kan die beste wees om hierdie klein lyfie lief te hê soos wat jy hom kan lief hê. En tuiste te skep by die huis waar hy altyd welkom is en om regtig aan die Here se hande, by sy Here se hande en sy voete te kom neersit. En dis wat ek by julle toe optel. Jy is regtig lief vir die Here en al struggle julle daarmee is regtig julle begeerte om vir hierdie klein lyfie 'n huis groot te maak waar jy kan sien dat julle lief is vir mekaar, julle is lief vir hom en dat die Here is die koning van julle huis. So daarom moet jy op die volgende drie vrae gou antwoord voor ons hom kan doop. Eerste ene is, sal die ding glo, het regtig dat God 'n hart vir hierdie wêreld het en deur Jesus het die klimaks bereik. Die tweede vraag is, glo julle dat ons in die kerk by hierdie leer van Jesus bly? Met ander woord, ons nie iets anders bybring, sê jy moet geld gee vir die kerk om gered te word of daai klas van dinge nie. En die derde ding is, commit julle self om ten spyte van julle tekortkominge. Ten spyte van daar waar julle die bal soms laat val, dat julle hom gaan groot maak in 'n huis, waar hy kan sê dat in hierdie huis het ek die Here se liefde en sy genade beleef. Wat sê hulle antwoord daarop? Kruid, so bring gou hier na die doop toe. Jake Nell,
Ons doop in die naam van die Vader, wat vir jou sê, ek jou lief, ek het jou gekies, en jy is myne. Ons doop in die naam van die Seun, wat vir jou sê, ek het vir die prys betaal, so die deel van Godse familie kan word. En ons doop in die naam van die Heilige Gees, wat sê, ek is elke dag by jou. Ek sal in jou hart, en in jou gees, en in jou mensjes kom fluister, wie God is, dat hy by jou is, en dat hy jou lief het. Amen. Ek wil graag het jullie onder die voorbeeld kom staan, en as jy nie gelukkig staan, die vaste die familie nabij, dan wil ek jylle met een trop rondom hulle vorm, want ons gauw sien gebed vir hulle, en as jylle kan ons afstap. So die naaste familie, jylle kan asjeblief jylle handen op hulle kom leen, en op klein baby Jake, en sommer net so, as ons die sien gebed doen, op Sammy en op Jake, dat jylle deel daarvan kan wees. So al die oupas, oumas, boeties en sissies, hou kom staan en hou vast, druk. Ons bedrechtig die Heere se seën oor die lewens. Ons maak hier toe. Heere God, dankie dat ek in weer het by die doop is het u wat werk. Is u die een wat u self aan mense kom verbind, aan babiekies kom verbind, aan volwassenes kom verbind, en dat u vir ons regtig die commitment kom gee, dat u kom verbind u self aan ons en u sal nooit los nie. Maak nie saak wat sy aftraai paai ons stap nie, maak nie saak wat sy kees ons maak nie, maak nie saak ons partij keer perspektief verloor nie, dat u los nooit nie. En ek kom betrechtig hier Jesus, dat Sammy dit in haar leven sal beleef, en as hy terugkijk in haar leven, hoe sy het al reeds kan sien hoe hy haar nooit gelos het nie. Maar dat hulle as papa en mama saam met Jake het ook in beleef, hoe dit in Jake's leven waar gaan wees. Dank het ek saam met die hele gesin en verwachting kan sit hier, oor wat een sy leven gaan kom doen. Hoe jy om gaan kom oorweldig met die liefde, met die genade, met die grootheid, met die sorg, met die beskerming, en met jy, soms nie dat jy by hom is. En ek kom betrechtig, dat sy leven en sy verhouding met jy, nie net vir Sammy en vir Dirk, een blessing sal wees, maar ook vir die oupas en die oumas, die ooms en die tannies en die rest van die extended family. Het is my gebed dat jy sal vasthou, dat jy sal beskerm. En ek kom bid hier die woorde van Jesaja 54 oor die lewe. Berge kan pad gee, jebels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwijn nie. My vrede verbond met jou sal nooit wankel nie, sê die Heere, wat jou lief het. Jy verdrukte, bedreigde stad, vir wie daar nie uitkomst was nie. Ek sal jou klippe vastmessel met goeie klei. Ek maak jou fondamente van safiersteen. Ek maak jou torings van rubijn en jou poorte van smarag. Jou hele stadsmuur van kostbare klip. Geregtigheid sal in jou heers. Jy hoef nie bang te wees vir verdrukking nie en ook nie vir verskrikking nie. Want het sal nie na by jou kom nie. Geen wapen wat gesmee word om jou aan te val, het sal iets uitrig nie. Elkeen wat vals in jou getuig sal gestraf word. Dit is hoe ek die Heere my dienaars, vir my dienaars sorg. Ek laat geregtigheid aan hulle geskiet, sê die Heere. Omdat hierdie gesin sy lewe en sy pad en sy reis saam met u, regtige verheerliking van u en u koninkryk bring waar u ook al kom. Bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen.